Kos met radio hier op Millie FM Kos vir jou ore. En dit is my baie lekker om goeiemôre te sê van die Rabbit Theaterskool. Toe ek die naam sien, toe sien ek uit na hierdie onderhoud. Ek praat met Sander Stein, baie welkom hierso by Millie FM. Dankie Johan, lekker om hier te wees. En Robin in the Hood is 'n opkomende produksie wat jy het, 'n musikale komedie. Yes. So ek sê altyd musikale komedie want ek kom agter mense in Bloem weet nie wat 'n pantomime is nie. Dit is 'n groot teaterwoordjie. So wat ek doen is ek skryf ou veeverhale oor en ek gooi so lekker local flavour by. Ek maak bietjie vat die grap met 'n paar politikuste en rugby spelers en sportmense en ons Afrikaanse kultuur. Die show is 90% Engels, maar ek gooi lekker goedjies by want my missie van ek terug is in Bloem so 10 jaar terug was letterlik om teater weer toeganklik te maak vir iemand in die hele gesin. Verstaan, pappa sal iets uitkry, die kinders gaan dit love. Dis regtig iets wat ek graag wil terugbring, daai teaterkultuur. Veral na COVID was dit nogal groot hou wat al die kunstenaars gevat het, maar ek dink en ek glo dat niks gaan eintlik lewendige teater ooit kan vervang nie. Nee, verseker nie. Yes. En dan ook in Robin in the Hood sien ek so van as ek die lees, daar's 'n spesiale gas wat ook wat gaan ook gaan opduik daar. So ek speel Hans Haas gewoonlik by die Volksstad Kunstefees, die Vrystaat Kunstefees, nou vir 10 jaar. So Hans Haas word actually 10 jaar oud. So Hans Haas tree ook op by die Kunstefees in Hippie Boera Hans Haas verjaar. Maar Hans Haas gaan nou 'n spesiale verskyningkie maak in Robin in the Hood. So almal gaan daarna kan uitsien vir al die kiddies en ek het dit nogal interessant ingeskryf. So daar's 'n King Donald wat nou 'n bietjie sin speel op Donald Trump, wat nou as insane verklaar word want hy sien nou die blou hasie in die woud waar dit nou sogenaamd spook. So sy broer Prins Cyril wat nou sin speel op Ramaphosa en dit so 'n bietjie Zuma vibes daarin gegooi, vat dan die koninkryk oor en begin die mense tax. Dit is belasting. So en dan kom obviously soos die storie ken van Robin in the Hood kom in opstand teen die prins en hy begin nou steel by die ryk mense en gee vir die armes. Maar ek het ook daar's soveel goed. Ek wil nie alles weggee nie, maar regtig daar's iets vir almal. Daar's 'n kat en 'n hond wat die storie vertel. Dan is daar letterlik Robin het 2 boeties wat nie baie skerp potlode is nie en hy het 'n ma wat gespeel word deur 'n man in 'n fatsuit op hakke. So ja, ek sien baie uit na die produksie. Mense gaan dit regtig geniet. Sander, die luisteraar buitekant, ek is al klaar geprokkel. Ek kan hierdie nie mis nie. Wanneer is dit waar kan mense gaan kyk? Goed, die hoofvertonings is volgende week die 19de, 20ste en 21ste Junie. Dis 'n donderdag aand, 'n Vrydag aand en dan hy Saterdag 21ste het ons 3 vertonings. Want dit is nou lekker koud, so daar's 12 uur vertoning, 3 uur vertoning en dan weer 6 uur. Dat mense vroeg in die bed toe kan kom en uit die koue uitbly. En dan hierdie naweek tree al my ander studente op. Ek het 120 studente, by the way, so dit is nog chaos. Ons doen 9 produksies oor 2 naweke. So hierdie naweek tree my hoërskoolgroepe op, Vrydag aand en Sondagmiddag. En dan Saterdag tree my 2 laerskoolgroepies op. Ek praat nou van laerskoolakteurs, hoërskoolakteurs. Die main shows is adult akteurs. Dis nie 'n adult show nie, dit is net volwassenes wat in die produksie speel, yes. Nou, met behalwe nou vir Robin in the Hood, jy praat oor 'n klomp ander produksies. Het jy 'n Facebook-site, enige plek waar ouens kan gaan kyk, 'n bietjie kan volg? Yes, so op Facebook kan jy net The Rabbit Theaterskool gaan volg, dieselfde op Instagram net The Rabbit Theaterskool. Dan gaan jy al die detailtjies daar kan kry, en kaartjies kan hulle kry op rabbithouse.co.za en jy klik dit op events, so maklik soos dit. Sonder net laasens, waarso is jou teater waar jy opvoer? So, die studio en die teater is selfe plek en dis ook waar die opvoering gehou gaan word, is oorkant Unisie, daar in Jock Meyringstraat. So jy gaan sien, dit lyk so 'n industriële gebou en dan staan The Rabbit heel voorop. So dis oorkant Unisie se nuwe ingang. Jy gaan dit dadelik daar kan sien en dis waar die vertonings gehou word. En dan net laasens ook by die Rabbit Theaterskool is daar nou luisteraars wat besluit hy wil ook nou 'n bietjie deel raak van die gemeenskapsteater. So jy kan ook deel raak, Johan. Hoe doen mens dit? So wat so lekker is van wat ek doen is, dit is letterlik vir al my volwasse groep, dit is normale mense met day jobs. So ek is mal genoeg in my kop dat ek 2 groot produksies 'n jaar aanpak met mense wat daar's loodgieters, daar's onderwysers, daar's 'n CA, daar's 'n dokter, daar's 'n prokureur. Verstaan, daar's letterlik mense van oral oor en dis mense wat net
nog nie die geleentheid gehad om so iets te kan doen nie, want ek het self in Johannesburg omtrent vir 10 jaar gebly en ek het voltydsproduksies gedoen en dit is 'n fulltime job. So ek skep 'n geleentheid, 'n platform waar mense net een keer 'n week na my toe kom. Ek praat van die safe bubble. En hier kom jy en jy kan love wees. Ek sê ook teater is terapie. Dis letterlik terapie. My sussie en haar man is al vir jare by my en sy sê dit doen hulle die wonderlikste goed aan hulle verhuwelik, want dit is net soos kommunikasie en ons is ons word ek wil nou eweskielik 'n hond speel en 'n kat en ons nie inhibisies nie en dit is net so lekker en 'n ontspanne omgewing en dit is iets wat jy vir altyd gaan koester want jy ook iets om 'n bietjie uit jou comfort zone uit te doen. So ja, as jy wil deel raak, kan jy ook vir my net kontak by theater@rabbithouse.co.za. Baie dankie Sander. Ek hoop jy het 'n fantastiese donderdag verder. Ek gaan jou definitief sien by Robin in the Hood. Dit klink nou iets wat 'n ou nie kan mis nie. Yes. Ek het 'n fantastiese dag verder. Dankie jy ook, Johan.